Maar ek het gedink, ons leef in 'n baie ernstige tyd. Dink jy nie so nie? So miskien moet 'n mens maar net so 'n bietjie dink oor wat nou eintlik daar gebeur het. Want as jy hulle die nuus gekyk het, dan sal jy sien dat die hemel oop gegaan het en 'n engel het neergedaal of hoor. En so ons moet nou net bietjie kyk wat daar gebeur het. Trouwens, dit is die eerste keer in die geskiedenis dat 'n vliegtuig moet wag tot die vlaggies hang voordat hy nader kom dat die man kan uitklim. So wat het hierdie besoek beteken en wat beteken dit in die okkulte wêreld? Want hierdie gebeurtenisse is asemrowend. Julle kan julle Engels verstaan? Is julle seker? En dan het julle ver gedwaal. We are to give the people the warnings contained in Revelation. But many workers are engaged in a line of work that is disqualifying them to preach the word and do the very work God has appointed them to do. The truth in regard to the Sabbath of the Lord is to be proclaimed. The seventh day is to be shown to be the seal of the living God. And people are to be shown what they may expect from the papal power. The time has come when the Protestant churches are reaching out to grasp the hand of the power that has made void the law of God. Dis ons plig, ons moet praat oor hierdie goed. Al is dit nou, jy weet, ongemaklik vir sommige, want die man is dan nou so heilig, hoe kan jy oor hom praat? Jy moet maar praat, die tannie sê so. Hierdie ding is verstommend. Het jy al hierdie ene gesien? Dit is die ekonoom, die blad, die ekonoom, van 2015, en dit was die januari 2015, een wat uitgekom het. En dit wys, die hele wêreldse leiers staan agter Obama. Kan julle dit sien? En daar selfs oom Putin, kan julle hom sien? En die gesigte is swart en wit, behalwe sommige. Hier is okkulte dinge in, daar agter staan ISIS, en daar staan nog 'n ISIS, hy kyk weste toe. Die maan het 'n bekommerde gesig in die weste, en 'n woedende gesig in die ooste. Kan julle dit sien? Hiervoor is 'n rugbybeker, 'n rugbybal, vir die wêreldbeker, stryd. Daar agter ontplof 'n atoombom. Daar is 'n satelliet wat rondkyk. En hier is somme okkulte gedagtes en wêreldgebeurtenisse, alles by mekaar. So terloops, hierdie tydskrif word betaal en geborg deur die Rothschilds. Hier is 'n baie sterk China en 'n patetiese klein samurai. So China word groot, Japan word klein. En dan is hier, ek weet nie of julle dit kan sien nie, the Pied Piper of Hamelin. En hy het mos die kinders verlei en hulle het agter hom aangeloop. En dis is eintlik 'n akroniem van Lucifer wat die hele wêreld met sy vlekkie betower en almal loop agter hom aan. Almal kry daai rigting en daai denke. Daar is so baie simboliek hier in, dit sal leeg jou. Dan is daar sekere datums en goed hier verskuil. Maar die groot punt is die jaar 2015 is in die okkulte wêreld 'n magnifieke jaar. 'N dramatiese jaar. Die VN het hierdie jaar UNESCO en die Verenigde Volke het dit verklaar as die internasionale jaar van lig. Kamstig nou ligtegnologie. Die internasionale jaar van lig. Nou die Latyns vir lig is lucis. En die jaar van lig in Latyns is anno
loses. Maar het kan ook vertolk word die jaar van Lucifer, wat die een van lig is. Nou wil ek net vir julle wys, hoe werk die okkulte wêreld in hulle rekeningstelsels. Daar sien julle die vrymesse laat teken en hulle die jaar 5823 AL. Anno Lucis. Nou, om Anno Lucis te kry, vat jy die jaar soos wat hy nou is, en jy tel 4000 jaar by, dan het jy Anno Lucis. Jy kry verskillende maniere hoe hulle dit uitwerk. Die ene wat meer in lyn is met Bybelse kronologie, is Anno Mundi, en die hoë okkultiste soos Albert Pike en die manne gebruik die Anno Mundi systeem. Die algemene vrymesselary gebruik die Anno Lucis systeem. En dan is daar nog 'n ander systeem wat bo hom is, en dis die Joodse jaargetal en hoe hy werk. Dis die kabbalistiese stelsel. En die okkulte wêreld en die kabbalisme werk saam. Ons maak dit net 'n bietjie duideliker. Hier's nog een. Hier's 'n hoeksteen van die vrymesselary, laid by so-and-so, the Masonic Fraternity, June 9, AD 1923. Tel het 4000 by. Anno Lucis, 5923. Sien julle hoe dit werk? Ok, so in die okkulte wêreld, tel jy 4000 by. Nou moet ons 'n bietjie uitwerk, hoe dit werk. Nou met jou Joodse stelsel, moet jy daar oor plak. Nou moet jy deur die prentjie kyk, om te kyk hoe die kabbaliste werk. Want die kabbaliste gebruik duidelik Bybelse kriteria om jare en gebeurtenisse en al hierdie dinge te bepaal. En hulle kalender werk precies daar volgens. En hulle werk volgens jubilees en hulle werk volgens sonkalenders en hulle werk volgens bloedmane en al hierdie nonsens. Ons werk volgens profesie. Ons voel vere vir hulle nonsens. Maar die Christen wêreld hardloop agter hierdie goed aan en kyk na die maan en kyk na die jaar en kyk na die Shmita, en kyk na die Jubilee, en wonder wat nou volgende gaan gebeur. Kyk na die woord. Dis wat belangrik is. Wat sê die woord? Maar, dis interessant om te sien, dat hulle 'n kalender het, en dat hulle daar volgens werk. En dat het elke keer precies uitwerk. Want die Satan weet toch ook, hoe lang sy tyd is, ja of nie? Precies. So dis nie verkeerd om te kyk wat sê hulle nie en wat dink hulle nie, maar jy moet nie behep raak daarmee nie, raak behep met profesie. Want die Bybel sê ons het 'n sekere, a certain word of prophecy en dat ons goed sal doen om daarvan kennis te neem. So kyk na die profesie. So, net dat julle het verstaan, nou wil ons kyk, waarheen hierdie manne mik. Hier is hulle piramide, soos wat hy ook op die dollarnoot verskyn. Dis natuurlik, Anno et Cyptus, Novus Ordo Seclorum, die een wêreld waar almal een word. Julle het daai prentjie gesien van die hele wêreld staan, al die leiers agter Obama, almal agter hom aan, maar daar is 'n atoombommetjie wat daar agter hom plof. Daar is chaos in die proces, ordo ab kao, ons weet het ook. En hieronder die datum of die jaar, wanneer die VSA sy onafhanklikheid gekry het, maar ons weet ook, dat dit die jaar is toe die Illuminati gestig is. En dit is die jaar 1776. Dit staan daar in Romeinse skrif geskryf, 1776. Nou, Anno Mundi word 1776 wat? 5776
76, want jy tel nou 4000 by. Anno Mundi 5776. Toevallig, glo jy aan toeval, is dit die precieze hoogte in duim wat die piramide in Giza is as die kapsteen op die piramide is. Kan jy sien die kapsteen hang hier bo die piramide? Nou volgens die okkulte wereld is die kapsteen op die piramide land, dan het Lucifer beheer oor die aarde gekry. En hy het totale beheer, dis wanneer sy nuwe era begin, wanneer die New Age begin. Is julle met my? Ok. So, hierdie piramide is volledig in sy hoogte, 5776 duim groot, wanneer die kapsteen daarop land. Nou as jy dit in jare omsit, land die kapsteen in wat 'n jaar? Vijf, sewe, sewe, ses. Nou in die Hebreëse kalender, in die Joodse kalender, wat 'n jaar het ons vanjaar, 2015? Gee julle net een raai. Dit is die jaar 5776. So dis die jaar wanneer die kapsteen op die piramide land, wanneer die nuwe era vir hierdie wêreld begin. Jy moet net 'n bietjie hierdie ding deurwerk. Nou kom ons gaan 'n bietjie verder. So the Master Masons het gedink dat Osiris sal terugkeer na sy tempel en die datum wanneer hy sal terugkeer volgens die kabbalistiese kalender is wanneer die Joodse jaar begin en die Joodse jaar begin in September 14, 2015. Dis wanneer die Joodse jaar begin. Nou, die belangrikste dag in die nuwe jaar kom 10 dae later wanneer dit Yom Kippur is. Yom Kippur maak jy skoon van jou hele verlede, want jy begin nou net, dis die oordeel. Is julle met my? So tel 10 dae by 24, ag by 14 September, tel 10 dae by, dan kom jy by Yom Kippur, dis Tishri 10. En dit is wanneer? Nou, julle sal wonder hoekom het 2 dae is. Dis die 23ste en die 24ste September. Daai 2 dae. Hoekom 2 dae? Want die aarde draai en die tyd beweeg oor die hele aarde. As het nag is hier, is het dag waar. In die VSA, aan die ander kant van die wêreld, so die hele, net soos wat die mense in Australië Sabbat vier, terwyl ons slaap, en ons Sabbat vier, wanneer die VSA nog slaap, so gaan hierdie dag eindelijk strek hy oor die 23ste en die 24ste, as jy die tydsones in aanmerking neem. So dis 2 dae, 23 en 24 September 2015. Wat 'n dag was die hoogtepunt van die paus se besoek in die VSA? Die 23ste, 24ste. Goed, kom ons maak net seker daarvan. Net so 'n paar ander interessante dag, punte hier rondom. Die getal 10, wat die Yom Kippur dag is, is die hoogste syfer wat jy kan kry. Dis mos ook die volmaakte getal, ne? 10 gebooie en al hierdie dinge. So, 10 van Yom Kippur, die getal 10 is 'n toebroodjie tussen die getal 9 en die getal 11. Is julle met my?
Jy tel mos 9, 10, 11. Goed. Nou die Romeinse getalle is die getal 9, 'n 1 en 'n X. Dis 'n 9. En die getal 11 is 'n X en 'n 1. Dis 11. So 9, 11, 9, 11. Maak het so? 9, 11? Het lijm ons een klokkie, nie? Of is ek nou een conspiracy theorist? So September 23, 24, omdat dit die 10 is, is die toebroekie tussen die 9 en die 11, want dit is die 10de dag. Nou die toebroekie maak ook die M van die vrymesselarij. Kyk hier, kabbaliste is baie deeglik met hulle numerologie en hulle speelkies. Daar is 'n jesuïtiese ring. Kan julle hom sien dat hy die 1 en die X en die X en die 1 is? So die 10 staan eintlik tussen die twee pilare. Between the twin towers. Maak het sin? Ok. En hier is nog een. En as jy hulle nade mooi in mekaar inskuif, dan sien jy, maak hy ook die M tussenin. Die twee X'e, daar is 'n M. Tum, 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 tum. Goed. So, Yom Kippur val September 22 tot September 23, 2015. Paus Francis is die 266ste paus. Hy ontmoet die president Obama op die 266ste dag van die jaar en dit vat precies 266 dae van ontvangs tot geboorte. So wat word gebore? Die nuwe orde, die new age. Gee geboorte aan die new age. Ons moet net 'n bietjie meer detail kry. So terloops, dis die 120ste jubilee van dat, volgens hierdie rekeningstelsel, van dat Adam en Eva geval het. So al die kabbalistiese datums val op die 23ste, 24ste, dis die hoogtepunte. Nou vat ons in die Bybel en ons gaan na Haggai 2 vers 10, waar die Here praat oor oordeel, want Yom Kippur is oordeel. In the 24th day of the 9th month, wat is dit? Vir ons is dit 24 September. The second year of Darius came the word of the Lord to Haggai the prophet. En dan kom 'n profesie oor alle ander dinge. En spring ons nou vers 20. And again the word of the Lord came unto Haggai in the 24th day of the month, saying, speak to Zerubbabel, governor of Judah, saying, I will shake the heavens and the earth, and I will overthrow the thrones of kingdoms, and I will destroy the strength of kingdoms of the heathen, and I will overthrow the chariots and those that ride in them, and the horses and their riders shall come down, every one by the sword of his brother. So hier kom vernietiging. As jy nou Satan is, en jy is a Hanswors, a copycat, wat gaan jy dan doen? Jy gaan hy selfde ding doen en jy gaan hom omdraai. Jy gaan hom omdraai. So, die selfde maand, die selfde dag, kabbalisties, prachtig uitgewerk. Dit was nodig dat Paus Benedict bedank. Want anders sou dit nie die 266ste paus gewees het nie. Verstaan julle? En het was nodig dat hy bedank, want die paus wat soontoe gaan moet die jesuïet wees, wat hy is. Maar dis 'n ander storie. Ons gaan net na CERN. Julle weet wat CERN is. Ken julle vir CERN? Wie ken nie vir CERN nie?
Okay. Ons gaan môre gesels oor son. Son is die versneller. Die atoompartikel versneller in son. Dit is die plek waar hy is. Die grootste versneller op aarde. En net so interessantheid, hy word gelei deur die hoof wetenskaplikes wat daar is, is almal Jesuïte. Net so telloos. So interessantheid. En die simbool van son daar is Shiva. Die godin Shiva of die god Shiva. En hy is die vernietiger, the destroyer. Hy is Satan, is Lucifer. Okay, spring ons net van Shiva met sy arms. Na Newsweek, God of all things. Daar is Obama as Shiva. Niks is toevallig by hierdie mense nie. Hierdie tydskrifte is in die hande van hierdie manne wat weet wat hulle doen. So, tydsberekening, toewijding aan hulle God, alles deel daarvan. Hier is die paus op 'n groot wit troon, tussen twee gerubs, met vier levende wesens langsom. Waar lees jy dit in die Bybel? Dis die groot troon van wie? Van God. So deur homself te plaas op die groot wit troon met tussen die gerubs met vier lewende wesens rondom hom sê hy wat vir die wêreld simbolies. Hy sê hy is God. Nou julle moet mooi verstaan dat die paus is Pontifex Maximus. En ek weet nie of ek dit môre of oormôre gaan gedoen nie. Maar toe die koning van Pergamus sy titel aan Rome gegee het, was het op die voorwaarde in die jaar 133 voor Christus, dat die keiser wat die titel van die koning van Pergamus was, en wie was die koning van Pergamus so te loops? Hy was die nasaad van die Babyloniese koning, want die Babyloniese priesterskap toe die Mede-Persers Babylon verower, het na Pergamum getrek en hulle eie koninkryk gestig om die volle mag van die Babyloniese godsdienst daar verder te voer. Dis waar hulle was. En wat sê die Bybel van Pergamus? Openbaring. Waar wie sy setel het? Satan. So die koning van Pergamus is die setel van Satan. Jy moet die Bybel mooi ken. Dis wat die Bybel sê. Daai titel wat hy gehad het, was Pontifex Maximus. En hy het in 133 voor Christus aan die Romeinse keiser gegee op voorwaarde dat die Romeinse keiser as God aanbid moet word. Dit was die geskiedenis. Ek het dit alles op skyfies, maar nie vir die lesing nie. Die Romeinse keisers was nie so vrot dat hulle dit gevat het, die titel. Hulle het die titel gevat, maar hulle het nie die eer daarmee saamgevat nie. Tot en met Julius Caesar in die jaar 60 voor Christus. Toe het Julius Caesar die titel Pontifex Maximus en die godheid op homself gevat en gesê hy is die reïnkarnasie van die god Apollo wat die songod was. Wat was die Egiptiese naam van Apollo? Osiris. So hier was hy die inkarnasie en van daai dag af, 60 voor Christus, is alle Romeinse konings Caesar genoem. Dis waar hulle titel vandaan kram. En hulle het tempels gebou en die volk moes aanbid. Moes die Romeinse keiser aanbid. Dis waar die Jode en die Christene 'n krisis gekry het en dis hoekom hulle vervolg is en doodgemaak is in die Colosseum.
Dis die geskiedenis. Omdat hulle geweier het, volgens die gebod, om die keiser as God te aanbid. Wie het daai titel oorgeneem toe die Romeine verdwyn het uit die weste? Het hy die titel God gevat, ja of nee? Wat soek hy op 'n groot wit troon tussen die gerubs met vier lewende wesens rondom hom as hy nie die titel gevat het nie? Julle ken almal die sitate. Ek gaan hulle nie op die skerm sit nie, want julle ken dit, waar hy sê dat hy God op aarde is, ja of nee? So, dis nie speletjies die nie. Dis hoekom ek 'n Christen is en glo dat God waaragtig is, want as hy dit sê in sy woord en daad doen hy dit, wie is dan magtiger, hy of die woord? Die woord. Goed, wie sê Openbaring gaan sy maatjie wees? Openbaring 13 sê hy gaan 'n maatjie hê wat saam met hom werk en alles vir hom gaan doen. Wie gaan dit wees? Julle ken dit. So daar sit Obama op die groot eistertroon met 'n kroon op sy skoot, hy's koning, en die boog wat aan Christus behoort, so terloops daar, en die drie pinecones, dennebolle, en die drie dennebolle kry jy in die voorhoof van die Vatikaan. So hier sê hy, hy sit op die eister troon. Eister is die simbool van wat 'n nasie? Rome. Hier sit hy. So nou, die datums, baie belangrik. Ons het twee konings op hierdie planeet. Wat het die eerste prentjie gewys wat ek vir julle gewys het? Wie staan voor en wie staan agter hom? Obama staan voor en agter hom staan al die leiers van die wêreld. En Kleis, Putin. So, as daar oorlog kom tussen hulle, is dit omdat hulle kwaad is, of omdat hulle dit beplan het? Klaar beplan. Pope Francis greets the crowd as he arrives for his general audience in St. Peter's Square. Hy is 'n baie gewilde man. Ontsettend gewild. Kyk net, daar is nie 'n paus wat so gewild was in die geskiedenis nie. Hy gaan VSA toe om die familie te onderskraag. By Philadelphia, wat staan vir wat? Broederliefde. Die familie moet weer lewendig word. Alles moet regkom. Liefde is ons missie. Almal moet by mekaar kom. Pope gives stirring speech in Philadelphia. In a stirring speech at Independence Hall, the historic and symbolic site where America's founding documents were signed. Dan moet julle die geskiedenis in aanmerking neem. Daar waar hulle geteken het, daar staan hy. Spoke directly in Spanish to Hispanics and immigrants who have been maligned for months by Republican presidential frontrunner Donald Trump and to a lesser extent by other top figures in the party. I greet all of you with particular affection. I ask you not to forget that like those who came here before you, you bring many gifts to your new nation. You should never be ashamed of your traditions, he said, and then became especially forceful. I repeat, do not be ashamed of what is part of you, your life blood, he said. Met wat se mense praat hy? En hy praat hulle taal dan. Spanjaarde, Spaanse mense, hy praat Spaans. Wat se godsdienst het hulle? Hulle is Rooms-Katoliek. Hy begroet die Rooms-Katolieke, hy sê, ek is 'n Amerikaner, want hy kom van Argentinië. Sê, daar behoort nie grense te wees nie, ons is allemaal een. Allemaal was in migrante, allemaal moet saamsmelt. Tydelik, as hulle saamsmelt, wie gaan die meerderheid wees? In die VSA, die katholieke of die protestante. En hy moet nie grense wees nie, dis 'n teken van hoe die nuwe wêreldorde daar gaan uitsien. Voordat het hy gesê, Pope Francis, Sundays
are a gift from God. Don't ruin it. Hy skryf dit in sy encyclical. So Sondag is 'n groot deel van sy dinge en hy hou van nie. Hy gaan dit nie eens doen nie. Satan steken. Hy en sy maatjies. Wat hy daar in die Filippyne was. Goed, hier word hy gegroet in die FSA. En die interessante ding is, as ek FSA toe gaan, moet ek in die hokkie staan so, dan neem hulle extra van my onderbroek. Het hulle nie gekyk wat die man aan die orde sê, die rokke wegsteek nie? Hulle het hom nie extra geneem nie. Ek wonder hoekom. Ek gaan beswaar maak teen die ding. Want ek is seker daar is baie dinge onder die rok wat hy kan wegsteek. Hulle sê die man is so nederig. Hy ry in 'n Fiat. Terwyl al die ander manne in groot karre ry. Hy ry in 'n Fiat. En die groot karre rondom hom pas hom op en daar ry hy in sy Fiat. O, hy is so 'n nederige man. Sy getal is nommer 1. Dit is baie interessant. Sy vliegtuigkode is Shepherd 1. Shepherd 1. Hy ry in 'n karretjie, nommer 1, en die karretjie se naam is Fiat. Goed, wat beteken Fiat? Fiat. Die woordeboek sê, he runs the company by Fiat. The school principal, dis in die woordeboek, direk. The school principal issued a Fiat that caps were not to be worn inside the school, and that was that. As jy regeer volgens fiat, dan hoe regeer jy? Jou woord is wet. Daar's 'n manier hoe jy daarteen gaan praat. Nee. So dis die eerste simboliek. Sy vliegtuig, Shepherd 1. Sy voertuig, my woord, is wet. Hy het nog 'n voertuig gekies. En daardie voertuig was 'n Jeep Wrangler. Net om seker te maak, ons gaan net daar. Hierso is die Vatikaanse blad, hulle eie blad, 2015. Francis chooses Jeep Wrangler as US Pope Mobile. Hy kies homself. Hy word nie sommer vir hom voorsien nie. Die Vatikaan sê, hy kies hom. Goed, kom ons kyk na Jeep. Woordeboek. A small sturdy motor vehicle with four-wheel drive, especially one used by the military. Origin, Second World War, originally US from the initials GP, stands for General Purpose, influenced by Eugene the Jeep. A creature of great resourcefulness and power represented in the Popeye comic strip. Hierdie dier, hierdie gedrog, kan tussen die dimensies beweeg, van die derde na die vierde dimensie en terug, en alles wat hy doen is volmaak en perfek, en hy maak nooit 'n fout nie. Wie is onfeilbaar so terloops in hierdie wêreld en maak nooit 'n fout nie? Die paus. En watse wese kan tussen die dimensies beweeg? Die engele? So die Satan. Yes, now you see me, now you don't. Is dit nie so nie? En wie sy verteenwoordige en sy reïnkarnasie as God op aarde? Die paus. Maar hierdie spesifieke Jeep is die Jeep Wrangler. It's a person in charge of livestock. Hy beheer die kuddes. Wie is die kuddes? Soet, sy sê, eerste, herde, sy woord is wet, en hy beheer die kuddes. En hy verteenwoordig 'n magtige wese wat nooit 'n fout maak, wat tussen dimensies beweeg. Dis die boodskap. Niks van nederigheid nie, as strandheid. Dis wat dit is. Daar ry hy in sy mobiel, met die manne wat rondom hom loop. En hier hou hy sy toesprake, en hy word
soos 'n god vereer. Nou hierdie man is die eerste een wat 'n paus op Amerikaanse grond as heilige verklaar. Voordat hy nog by die Withuis was, is dit wat hy gedoen het. Hy het hierdie man, Junipero Serra, as 'n heilige verklaar. Nou, hier het hulle sy standbeeld na sy heiligverklaring geskend en vol verf gegooi, want die Indianen was nogal kwaad dat hy hom heilige gemaak het. Want Junipero Serra was 'n Spanjaard wat gekom het saam met die Spanjaarde toe Kalifornië nog 'n provinsie van Mexico was, onder die Spanjaarde. En hulle die Indianen gedwing om die plekke van aanbidding en die militêre plekke te bou as slawe en hulle almal tot katolisisme bekeer. Hierdie man het homself gegeesel. Hierdie man het sakklere gedra met draad in en varkhare sodat hy moet heeldag seer kry. Net soos wat Opus Dei tot die dag doen, as jy lid is van Opus Dei, dan dra jy drade wat in jou vleis insny elke keer as jy beweeg, sodat jy deur die pyn sal onthou wie en wat jy is. Nou, dis 'n totale ontkenning van die verlossingsplan van Jesus Christus. Want Jesus Christus het vir ons gesterf en hy het die straf wat my toekom op homself geneem. Deur myself te geesel, sê ek, hy het nie voldoende verrig aan die kruis nie. Verlossing is 'n geskenk. Daar's niks wat ek kan bydra nie. Dit is 'n blatante teen reformatie aksie wat hierdie paus uitgevoer het. Toe gaan hy na die Withuis toe. Nou die Withuis kry sy naam nie van sy wit verf nie. Die Withuis kry sy naam van Andrew White. Want die hele Maryland, waarop die hele regering van die VSA sit, daai grond, het behoort aan die Jesuite. Trouwens, behoort nog steeds aan die Jesuite. En die eerste herehuis was die huis van die eerste Jesuit, en hy was Andrew White, en die plek is natuurlijk herbou en herbou, en hy lyk nou vandag so, maar dit was die Jesuite se tuiste. So wie se huis is dit? Is die Jesuite se. En enige een wat daarin regeer, doen dit namens die Jesuite. So hy het gegaan na sy huis toe, en daar is hy vereer, soos nog geen persoon in die geskiedenis van die VSA vereer is nie. Daar sit hy in wit, en Obama gee sy toespraakie, en verwelkom hierdie morele reus na ons planeet toe. Welcome Pope Francis in the USA. Daar is die vlag van die Vatikaan, langs die vlag van die VSA. Hy praat in sy toespraak oor abortus, hy praat oor die familie, hy praat oor die emigrante wat so sleg behandel word. En net voor dit het al die kandidate, soos ons gesien het, soos Donald Trump en al die mense, precies die teenoorgestelde gesê. Donald Trump het gesê, ons moet 'n muur bou, so dik, so hoog, hy moet net een deur wees, en allemaal wat hy daai deur gaan, moet die regte papier hê. En hier kom hierdie paus, en hy sê die teenoorgestelde. Nou wonder ek of Donald Trump mooi geleer het, om hierdie goed te sê, sodat die kontras mooi kan wees. Daar's baie dinge wat ek wonder, jy weet, ek glo niks wat in die media is nie. Mense sê ek is 'n bietjie conspiracist,
Maar ek glo niks wat in die media is nie. Waaroor het hy nog gepraat? Oor ons moederplaneet, wat so besoedel is, en daar is soveel koolstof, en net voor dit kom Volkswagen en hulle, doen 'n lelike ding, jy weet. Hulle praat nou, hulle gaan van alle diesel engines nou in straat raak, net as gevolg van Volkswagen. Hulle kry hulle dinge net mooi reg. Alles pas so mooi in en kom op die regte tyd. Die mense sê die regte goed gebeur. Hulle soek wetgewing. Hulle soek wetgewing. Ek weet nie of julle weet nie, maar koei asem meer CO2 uit as wat 'n kar ooit kan uitasem. Het julle dit geweet? En hy praat oor abortie, en hy sê al die dinge in so'n vaderlike manier, en kyk die skare, hulle is mal oor die man, hy kan nie 'n voet neersit nie, hy is die nederigste man in die hele wêreld. En wat 'n teken prent, daar staan hulle voor die gedenknaald, precies 5 voet hoog. Geen gebouw in die hele distrik mag hoër wees as 5 voet hoog. Maar het ook 'n fondasie wat afgaan. En as jy dit bytel, dan is dit precies hoog? 6 voet. Die hele gebouw. En hulle kyk in die rigting van die Vatikaan. Die twee is by mekaar. En Time Magazine skryf The New Roman Empire. Fascinerend. En toe gaan hy na die Kapitool. Nou bo op die Kapitool, hulle maak hom nou 'n bietjie skoon, is die standbeeld van Persephormus. Eintlik is dit maar Maria met die swaard, die godin. En sy kyk direk rigting Vatikaan. En die woord Kapitool is 'n Romeinse woord. Dit kom van Rome. Die gebou is gebaseer op St. Peters. Dit is die beeld. Want hierdie dier is mos die beeld van die dier, is hy nie? So jy die dier en het sy beeld. En dit is 'n tempel. Dit is 'n tempel. En aan wie behoort die tempel? Hy is gebou deur vrymessele argitekte onder die invloed van jesuïte. So hier kom hierdie paus, onthou hy is 'n god. En hy sit sy voet op die regte datums in die Withuis 23-24. In die Withuis en die Kapitool. Die god Assyrus stap in sy tempel. Hy is in sy huis. En daar tussen die twee fasciae, wat is 'n fasciae? Die bondeltjie stafies, by mekaar deur 'n tou, om die sentrale spies, dit was die Romeinse leier, wat die state en die volke om hom verenig het, en aan homself verbind het, en sy woord was wet. Hier staan hy tussen die fasciae, en die systeem van die politieke systeem van die jesuïte, volgens hulle eie geskrifte, is fascisme. Ons het baie lesings daaroor gegee. Fascisme is staat en industrie in vennootskap vir gemeenskap. En vanaf 1992 het die hele wêreld 'n fascistiese stelsel, want die staat het die industrie en die bankwese ingekoop om hulle van ondergang te red in 1992. So van 1992 het die hele wêreld 'n fascistiese stelsel. Hier staan die man in wit in sy tempel en hy is die wet. En die heel eerste ding wat hy sê, hy wys oorkant na die beeld van Moses. Kom ons kyk. Hy wys met sy vinger
En CNN se kamera gaan en hy wys na Moses. En hy sê Moses is die wetgewer. Maar daar staan Moses. As jy mooi kyk na Moses, rondom hom het hy wat? Wat is dit? Die laurierblare, reg rondom. En aan watter moondheid is dit eie? Aan Rome. Goed. So, Moses is mooi omring deur die Romeinse simbool van krag. Want die keiser het die laurierblare omgekry en enige sportelike wat oorwin het, het dit gekry. Dis die teken van mag en oorwinning. Moses word verroeps. En dis hoekom hy nie alleen daar is as wetgewer nie, maar aan elke kant is daar 11 ander wetgewers oor die tye waaruit die moderne wet ontstaan het. Nou gaan net 'n paar wys. Een van hulle is Hammurabi. Hammurabi is 'n Babiloniese koning. Die kode van Hammurabi was een van die eerste wette en dit is lynreg verskillend van die wet van God. Dit is 'n baie harde wet, terwyl God se wet 'n baie regverdige wet is. So nie net hy is daar nie, maar die paus, Innocent, dra by tot die wet. So die wet waarna die paus verwys, as hy kyk na Moses, is dit die wet van God, of is dit die wet van God vertolk deur die Romeinse stelsel en die Babiloniese stelsel? Die Bybel sê, hy het die bek van 'n leeu. Hy praat Babilonies. Maar die horings, hy regeer met Rome. En die horings het die kroon op, in Openbaring 13. So dis 'n Romeinse wet. Hy verander die wet soos hy wil. Nou, as jy teruggaan in die geskiedenis, en jy gaan na die tweede tempel toe, wat Herodes gebou het. Herodes het geregeer onder die mag van wie? Van Rome. En toe hy die tempel gebou het, onthou die keiser was wat? God. Toe het hy die tempel nie gewy aan die God van die Jode nie. Hy het die tempel gewy aan Rome. En om het te wy, het hy daardie arend, die Romeinse arend, op die ingang van die tempel geplaas. En die Jode was woedend kwaad. En van die Jode het gegaan in die nag en het daai ding afgekap. En Herodes het hulle gesoek, hulle gekry, hulle gegeesel, verbind en dood gefolter. As 'n maatreel dat jy nie mag optree teen sy aanbiddingsstelsel nie. Interessant. So hier het jy 'n tempel wat aan God gewy is, gewy aan Rome. As jy Moses verpak in die magse simbool van Rome, doen die heilige paus nie dieselfde nie, ja of nee? En hy verander die wet volgens sy Romeinse stelsel, en dis presies wat hy gedoen het. In sy toespraak gebruik hy Abraham Lincoln, wat natuurlik 'n protestant was, so die man is nie dom nie, en hierdie man het gewaarsku juis teen die Jesuïte. Hy het gesê, sal ons nie hordes van hulle hier hê nie, in elke vermomming onder die son nie, hulle is die grootste gevaar van ons nasie. Maar hy sê, Abraham Lincoln was die een wat die noorde en die suide wou versoen. Hy staan vir versoening. So het net daai een voorbeeld van hom gebruik.
Maar toe gaan hy na Martin toe en hy sê godsdienstige versoening. Dis waarvoor hierdie kerklike gestaan het. Godsdienstige versoening. En hierdie ene, Martin Luther King, hy het gestaan vir rasseversoening en vir die gemarginaliseerdes wat allemaal met mekaar versoen. En dan natuurlijk Dorothy Day, wat gestaan het vir sosiale geregtigheid. So hy gebruik protestante vir sy Rooms-Katolieke doelstellings. En na sy toespraak gaan hy na die groot standbeeld op die swart en wit blokkies, wat staan vir vrymeslarij, van Junipero Serra, die heilige wat hy verklaar het. So, wat het hy gedoen? Hy het vir hulle gesê, julle gaan allemaal een word, al die verskille gaan verdwijn, godsdienstige onverdraagsaamheid gaan verdwijn, ons gaan geen fundamentalisme meer toelaat nie, godsdienste, godsdienstiges en nasies gaan verenig. Hy gee 'n toespraak van die nuwe wêreldorde. En hy gaan na daai standbeeld om te sê, dit gaan 'n Roomse stelsel wees. Dis wat hy sê. Dit gaan 'n Roomse stelsel wees. Sy volgende toespraak is by die VN. En daar is die groot manne van die VN, en daar is ou Ban Ki-moon. Ek dink hy was 'n bietjie met die maan gepla, want daar was mos 'n rooi maan ook gewees, jy weet. Want hy het sy ding is so 'n bietjie te mekaar. UN Secretary General Lord Pope Francis. UN Secretary General, sê die Vatican Radio, Pope Francis, a man of moral voice and purpose. Hy is die nuwe morele standaard van die wêreld. Hy groet hom by die VN. En hy gee sy vaderlike toespraak op die 70ste herdenking van die VN. Nou, kabbalisties is die getal 70 baie belangrik. Julle weet, daar was 70 ouderlinge in die Ou Testament. Jesus het 70 uitgestuur, gekies. Getal 70, baie belangrik. En hierdie paus praat by die 70ste herdenking, die eerste paus in die geskiedenis van die wêreld, wat voor al die leiers van die wêreld praat. Al die ander pause wat gepraat het, Paulus die 6ste en Ratzinger, hulle het gepraat net by die verteenwoordigers, by die diplomatieke verteenwoordigers van die lande. Maar hier, alle wêreldleiers by mekaar. Dink julle daar was 'n rede daarvoor? Sekerlik. Ons moet bietjie kyk wat die manne gesels het. Onthou, dit is die internasionale jaar van lig, Anno Lucis. En volgens Anno Lucis, wanneer is die jaar wanneer die kapsteen afkom? En wat is die datum wanneer hy afkom? Wanneer die nuwe jaar begin en die 10de dag, die 23ste, 24ste, is wanneer Osiris, die verteenwoordiger van die songod, Lucifer, in sy tempel gaan staan. Het hy in sy tempel gestaan op daai dag? Ja, hy het in sy tempel gestaan, en wat het hy vertolk? Die wet. Vir Rooms wet. Het iemand dit agtergekom dat hy dit gedoen het? Nie 'n woord daarvan oor die media nie. Hierdie manne is so slim soos die houtjie van die gaag. Jy moet hulle dop hou. French Foreign Minister Laurent Fabius, luister mooi, speaks alongside Secretary of State John Kerry at the State Department on Tuesday, May 13, 2014. Okay? So, twee hooggeplaastes staan by mekaar,
die Franse minister van buitelandse sake, John Kerry, en hy maak 'n toespraak. En hy herhaal die toespraak woordeliks voor die Franse parlement daai selfde dag. Onthou die dag, May 13, 2014. Hy sê, "We have 500 days, not a day more, to avert climate disaster," he said in a speech in French at the Foreign Ministry on May 14. "People often talk about climate change or global warming. I attach great importance to the words, and as far as the French language is concerned, I don't think those words are very appropriate, because without alluding to this or that political program, change is seen as rather a positive thing." Wat sê hy? Addressing the French Parliament on the same day, Fabius again stated, "We have 500 days to avert climate catastrophe." The repeated reference to a looming deadline alludes to the UN climate conference France was hosting in Paris next November. Sy getalle is uitput. Earlier during his visit in Washington, Fabius made the 500th day point during a speech at Brookings. I say, "We are all of you know it, on the edge of the climate abyss. In fact, we have 500 days to avoid climate chaos." Nou, wetenskaplik is dit die grootste twak onder die son. Kan jy nou presies sê wanneer die klimaat hoogtepunt gaan bereik? Presies, 500 dae, poch. As 'n ander agenda wat 500 dae is. Want die dag is 23-24 September. As jy van sy dag, toe het gesê het, 14 Mei, tel 500 dae, dan kom jy by 23-24. Wie het gepraat op daai dae en waar? Die paus. En daaruit gaan wetgewing vloei en dit gaan kom in November, wanneer al die nasies in Parys by mekaar kom om wetgewing te bepaal oor hierdie goed. Maar kan jy sien hoe die agenda werk, hoe die okkulte agenda werk? Baie precies. The word abyss is most interesting because the French foreign minister used that very same word when he made this really bizarre statement. "We are on the edge of a climactic abyss. We have 500 days to avoid climate chaos." His 500 days end September 24, 2015, wanneer die paus Osiris in sy tempel staan, die kapitaal. So climate change will be on the agenda and advice. Nou daar by die VN verwys hy na sy voorgange en na menseregte. "The universality, indivisibility and interdependence of human rights all serve as guarantees safeguarding human dignity." So die paus verwys na menseregte, hy verwys na die klimaat, en hy verwys weer na emigrasie en na al hierdie misverworpe mense, die refugees van Syrië. Ons moet almal opneem. Ons moet al hierdie godsdienste moet meng. Elke nasie moet 'n mengsel word van godsdienst en alles wat daarmee gepaard gaan in hierdie denkwyse. En daai man het destyds gesê dat menseregte is God gegewe, alhoewel hulle teen elke wet van God is. En wat nog interessanter is, is wat hierdie manne daarna gesê. Ek weet nie wie van julle het geluister na Obama se toespraak by die VN. Hoe baie van julle? Ons leef in die dramatiesste tyd in die geskiedenis van profesie. Ons moet weet wat aangaan en wat die wêreld sê. Hy was pa. Hy het die nasies geroskam. Hy het homself voorgestel as die een wat geregtigheid en gelykheid wil laat seëvier. Hy het nog nooit een of ander agenda gehad nie, met geen land waar hy was nie. Net geregtigheid en goedheid is op sy hart en gelykheid.
Hy is Papa. Hy sal vir enige een wat verdruk is, sal hy sorg. Kom staan net agter my, boetie. En uit Rusland geroskam en gesê, ons kan nie toelaat dat 'n nasie ander lande se soewereiniteit aantas nie. Ons kan nie dit toelaat nie en ons kan nie dat toelaat nie. En word nou groot en kom staan agter Papa. Briljante toespraak gelewer. Die hele klomp het geklap. En hy het verwys na die paus en hy het gesê ons moet veg teen fundamentaliste. Maar nie net Islam nie. Die hele wêreld se fundamentalisme. En daai punt is gedruk. Vir my interessant dat Putin net 'n kort rukkie na hom gepraat het. En Putin het gesê, die land wat die koue oorlog, wat na die koue oorlog die magtigste land op aarde is, hallo, na wie het hy verwys? Na Amerika, bewapen die terroriste en bewapen die sogenaamde ISIS. Uit sy mond uit, nie my mond nie, geen conspiracy, net feit. Gaan check het op CNN, hy het het self gesê. Baie interessant. So hulle speel hierdie speeliekie. Toe hy klaar is met sy toespraak, toe kom koning Abdullah van Jordanië. En hy hou het toespraak, wat skrik vir niks. Die twee beste sprekers, sonne notakie voor hulle, vlot, absolute perfekte taal, en so georgestreer, so netjies, was Obama en hierdie man. En as julle 'n bietjie navors in sy stand, in die hiërargie, dan sal julle sien, hulle staan geweldig hoog. Een van die 10 streke se konings in die wêreld. Make no mistake, the more important war is the one we wage on the battlegrounds of the heart, soul and mind. And in this fight, all countries, all people must come together. 4 years ago, we helped create the United Nations Global Interfaith Harmony Week, an annual event to focus all people, especially young people, on the essentials of tolerance and coexistence. These efforts must continue and the United Nations has a central role. But all of us, as individuals and as leaders, must help to build the road ahead. Let me suggest 7 essential steps. Kan hulle nie almal bespreek nie. Hy praat toe oor fundamentalisme. First, let's go back to basics, to the essence and shared spirit of our respective faiths and creeds. It seems to me that we can sometimes lose sight of the larger picture. What separates humanity is minuscule compared to what we hold in common, deep values of love, peace, justice, compassion. So he says to Pint, by all means, let us be intolerant of intolerance. Extremists rely on apathy of moderates, but moderation does not mean accepting those who trample on others and reject all who differ. Today's global fight is not between peoples, communities, or religions. It is between all moderates of all faith against all extremists in all religions. Luister mooi. Die paus het gesê, paus Francis het gesê, elke godsdienst wat fundamentalisties is, is 'n uiterste, is extreem en is gevaarlik, al doen hy geen fisiese skade nie. Even if it hurts no one. Jy is gevaarlik. Jy moet verwyder word. So wie is die teken om verwyder te word? Almal wat sê, die Bybel is waar, daar is net een manier om verlos te raak, en dis Jesus Christus, maar die okkulte wêreld sê, almal saam. Soos Tyler de Chardin gesê het, ons moet een Messias hê,
wat almal tevrede stel en net almal saam is die enigste manier vir vrede op aarde. Extremiste moet verwyder word. Soos Augustinus gesê het, as die tak probleme veroorsaak, sny hom af. Gees van profesie. The persecutions of Protestants by Romanism, by which the religion of Jesus Christ was almost annihilated, will be more than rivaled when Protestantism and popery are combined. Satan has 1,000 masked batteries which will be opened upon the loyal commandment-keeping people of God to compel them to violate conscience. We need not be surprised at anything that may take place now. As selfs ons eie kandidate oseer sê dat hulle geweldig beïndruk is met die paus, dan behoort ons as 'n volk geskok te wees tot in ons wese, want dan weet ons nie waar ons staan in die stroom van tyd nie. We need not be surprised at anything that may take place now. We need not marvel at any developments of horror. Those who trample under their unholy feet the law of God have the same spirit that has the men who insulted and betrayed Jesus. Without any compunctions of conscience, they will do the deeds of their father, the devil. Ek glo, Osiris het in sy tempel gaan staan. Die okkulte wêreld weet die binnekring. En ons is stil, want ons dink wat gebeur is wonderlik. Want kyk hoe mooi praat die man van godsdienstvryheid en al hierdie mooi dinge. Godsdienstvryheid in katolisisme beteken jy is vry om te dien soos jy wil, mits jy jouself onderdanig maak aan die koning van Babylon. Julle kan maar kyk na koning Jehu. Hy mag regeer het, maar hy moes buig voor die koning van Babylon. En dis waar ons staan in die stroom van tyd. Psalm 22 vers 26 en verder. The meek shall eat and be satisfied. They shall praise the Lord that seek him. Your heart shall live forever. All the ends of the world will remember and turn unto the Lord, and all the kindreds of the nation shall worship before thee. For the kingdom is the Lord's, and he is the governor amongst the nations. All they that be fat upon earth shall eat and worship. All they that go down to the dust shall bow before him, and none can keep alive his own soul. A seed shall serve him. It shall be accounted to the Lord for a generation. They shall come and shall declare his righteousness unto a people that shall be born, that he has done this. Die tyd kom, wanneer daar net 'n klein groepie gaan oorwees, wat gaan preek oor die geregtigheid van Jesus. Daar is geen ander naam onder hemel en aarde waardeur ons gered kan word, behalwe die naam Jesus Christus nie. Hierdie stelsel wat hulle opstel, is precies die teenoorgestelde. Die wet wat hulle opstel, is nie die wet van God nie, is hulle wet, en hulle het ander God op hierdie aarde. En die Bybel sê, hy praat groot woorde, teen die Allerhoogste. En terwyl die oordeel daarbo aan die gang is, en ek wil julle herinner, dat die oordeel die antitypiese versoendag is, die antitypiese Yom Kippur. En die volk van die antitypiese Yom Kippur sit hier voor my. En hierdie antitypiese Yom Kippur volkie gaan bots met 'n valse Yom Kippur stelsel van oordeel. Maar toe die toneel in die hemel om afspeel, terwyl Daniel die toneel beskryf, beskryf hy ook die verwaande woorde van die klein horingkie hieronder.
Ek glo hierdie besoek was die verwaandste ding wat die pausdom nog ooit gedoen het. En ek glo die tyd is hier wanneer ons gaan huis toe gaan. Mag die Here ons krag gee terwyl ons hierdie dinge bepeins en mag ons ernstig word oor ons godsdiens. As jy meer tyd om te slaap nie, kom ons eindig met gebed. Hemelse Vader, ons leef in sulke ernstige tye. Dit wat voorspel is, het hier voor ons oë plaasgevind. En 'n man in wit, wat staan vir geregtigheid, gaan staan voor die wêreld en word vereer in die plek van die man in wit, wat in die hemel voorspraak vir ons doen. Wat 'n verwaandheid, in die wêreld sien dit nie. Help ons om wakker te wees, om hierdie wêreld nog betyds te waarsku, sodat ten minste sommige van hulle nog die waarheid kan aanvaar en die ware man in wit kan eerbiedig. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.